In die begin het God die aarde gemaakt. Hij heeft die hemel en die aarde en alles daarin gemaakt. Als ons kijkt naar alles wat God gemaakt heeft, is dit wonderlijk. Alles wat God gemaakt heeft was goed. Alles openbaar sy grootheid, goedheid en kracht. God het al die verskillende soorte plante en al die soorte dieren gemaakt. Daarna het hy die eerste mens uit grond gevorm. Hy het die asem van die lewe in sy neus geblaas. Die eerste mens is Adam genoem. Toe het God een vrou gemaakt om Adam se vrou en maat te wees. Sy is Eva genoem. God het man en vrou na sy beeld gemaakt, zodat hulle een hechte verhouding met hom kon geniet. Hulle het gelukkig saam met hom in een prachtige tuin genaamd Eden gelewe. Daar was geen lijden en geen dood nie. God het vir Adam gesê, jy mag van die vruchten van al die bome eet, behalwe van een. As jy die vrug van daar die boom eet, sal jy sterf. Maar op een dag het Satan, die hoof van die duivels, Eva verlei. Sy eet toe van die vruchten en haar man het ook geëet. Op daar die oomlik is hulle verhouding met God verbreek. God is heilig en sondaars kan nie in sy teenwoordigheid leven nie. Dus het God Adam en Eva uit die tuin verban. Hulle het hierdie skande verduur omdat hulle ongehoorsaam aan God was. Daarom het Adam en Eva en hulle nageslag allemaal gelei onder pijn en dood. Maar God het aangehou om mense lief te hê. Hy het reeds een weg voorberei sodat hulle kon terugkeer om saam met hom te lewe. In die skrif wys God sy plan om die mensdom te red van die straf wat hulle verdien, sodat hulle vir altyd in gemeenskap met hom kan lewe. God het een deel van hierdie plan aan die profeet Abraham geopenbaar. Abraham het God vertrou en geëer. God het beloof om hom te seën en om al die nasies deur hom te seën. Hy het hom 'n baie groot nageslag beloof, so baie soos die korrels sand op die strand en die sterre in die hemel. Abraham het God geglo. Omdat hy geglo het, God verklaar dat hy regverdig is en die mense het hom vriend van God genoem. Op een dag het God Abraham getoets om te zien of hij voor hom vertrouw en zijn wette gehoorzaam. Hij het Abraham beveel om zijn zoon te gaan offer. Abraham het geweet dat God net door hier die enigste zoon van hom voor hom een groot nageslag zou gee. Toch het hij God vertrouw en hom gehoorzaam. Daarom het hij gereed gemaakt om zijn zoon als offer voor God dood te maken. Abraham het sy mes opgetel, maar God het gesê, Abraham, moet nie die kind seer maak nie, ek weet dat jy my vrees en gewillig is om my te gehoorsaam. Toe sien Abraham een ram daar naby, sy horings het in 'n bos vasgesit. Toe neem Abraham die ram wat God voorsien het en offer dit aan God in plaas van sy seun. Toe God een ram as offer voorsien het om te sterf, in plaas van Abraham se seun, het God sy groot liefde aan mense bewys. Sy liefde is soos die liefde van 'n goeie vader vir sy seun. Hy het ook sy plan gewys om een finale offer te voorsien om in die plek van die mensdom te sterf.
Lang gelede het God aan die profete geopenbaar dat hy 'n sondelose persoon sou stuur om as 'n groot offer in die plek van Adam se nageslag te sterf, om hulle sonde en skande weg te neem. Sy offer sou die weg baan vir elkeen wat in hom glo, sodat hulle vir ewig in gemeenskap met God kan lewe. Die profete het hierdie persoon die Messias genoem. Hulle het vertel dat God die Messias sou stuur om mense te red, om hulle koning te wees en vir ewig in God se naam oor hulle te regeer. Baie eeuwe voor hy gekom het, het die profete gepraat oor die dinge wat die Messias sou doen en die dinge wat met hom sou gebeur. Die profeet Dawid het gesê dat God aan die Messias sal verklaar, "Jy is my seun." Nie deur 'n mens verwek nie, maar deur die Gees. Die titel Seun van God beskryf die Messias se hegte verhouding met God en sy rol as verlosser en koning. Die profeet Jesaja het gesê, "'n maagd sal swanger word en 'n seun baar." Hierdie kind is die ewige woord van God, wat God in die maagd gestuur het om as 'n mens gebore te word, om God aan die mensdom te openbaar. Die profete het ook geskryf dat die Messias in Bethlehem gebore sal word. Hulle het vooruit vertel van sy aankoms in Jerusalem as hul koning en dat een van sy vriende hom vir 30 stukkie silwer sal verloon. Die profete het gesê dat die Messias sy lewe sal opoffer, maar dat God hom op die derde dag uit die dood sal opwek. Die profete het die Messias Seun van die Mens genoem en vertel dat hy weer op 'n wolk na God sal terugkeer en dat God hom vir ewig alle mag oor al die nasies sal gee. 2000 jaar gelede het 'n besondere persoon hier op aarde geleef. Sy naam was Jesus. Toe mense die dinge wat hy gedoen het, gesien het, het hulle vir mekaar gevra, "Is hy die Messias?" Vervul die lewe van Jesus dit wat die profete oor die Messias gesê het? Hierdie film wys vir ons wie Jesus is en party van die dinge wat hy gesê en gedoen het, soos dit in die skrif opgeskryf is. In hierdie film speel 'n man die rol van Jesus. Niemand is dit waardig nie, maar die film is gemaak sodat mense kan weet van en leer oor die lewe van Jesus en so die seëninge kan ontvang wat God beloof het. Ek skryf aan u geagte Theophilus 'n noukeurige verhaal van dit wat onder ons gebeur het, sodat u kan weet dat dit wat u gehoor het, absoluut waar is. In die dae toe Augustus keizer van Rome was en toe Herodes die Grote koning van Judea was, het God die engel Gabriël gestuur om 'n maagd in die stad Nazareth te gaan besoek. Haar naam was Maria. Moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Hoe is dit moontlik? Ek staan 'n maagd. Die Heilige Gees sal oor jou kom. Daarom sal die kind heilig genoem word, die seun van God. Sy koninkryk sal nooit tot 'n einde kom nie. Maria het na 'n stad in Judea gegaan om Elisabeth te besoek, wat ook op 'n wonderbaarlike wyse swanger geword het. Elisabeth! Maria! Maria, my niggie! Geseend is jy onder die vroue. Geseend is die kind wat jy sal baar. Want net toe ek jou stem gehoor het, het die baba in my vir vreugde beweeg. Ek besing die grootheid van my Heer. En ek juig oor my God en my Verlosser. Van nou af sal elke geslag my geseend noem. Almal van Nazareth moet weet dat daar op bevel van keizer Augustus 'n sensus in Galilea en Judea gehou moet word. Almal moet onmiddellik
in die dorp of stad van hulle voorvaders gaan registreer. Maria en Josef, haar verloofde, het naar Bethlehem gegaan om daar te registreren. Maar daar was geen plek voor hulle in Bethlehem nie. Die enigste blijplek wat hulle kon kry, was in een stal. Daar was skaapwachters in daardie gebied, wat in die nacht oor hulle skape waghou het. Skielik het die engel van God by hulle gestaan, en die heerlikheid van God het oor hulle geskyn. Vandaag is daar vir julle een verlosser gebore, Christus die Here. Die skaapwachters het dadelijk naar die pasgebore baba gaan kyk en hulle was eerste om die goeie nuus van Jesus' geboorte te gaan vertel. Een week later, toe die baba besny moes word, is die naam Jesus aan hom gegee. Josef en Maria het hom toe na Jerusalem geneem om hom aan die Here toe te wy. In die tempel was daar een oprechte man aan wie die Gees beloofde dat hy nie sou sterf voordat hy die Christus gesien het nie. Sy naam was Simeon. O Here, laat die dienaar nou in vrede gaan, volgens die woord. Vandaag het ek die verlossing gesien. Hierdie kind is deur God uitgekies. Mag God julle al twee seën. Toe Josef hulle alles nagekom het wat die wet van die Here voorskryf, het hulle na Nazareth toe teruggekeer. Toe Jesus 12 jaar oud was, het sy ouers hom na Jerusalem geneem vir die paasfees. Maar toe hulle die terugreis begin, het hulle gedink dat hulle seun by hulle was, maar Jesus het agtergebly. Hulle het omgedraai na Jerusalem toe op soek na hom. Na 3 dae het hulle hom by die tempel tussen die geleerdes gekry. Wie se kind is dit wat sulke vrae vra? Hy is van Nazareth. Ons het gedink hy was by ons. Jammer vir die moeite. Almal wat daar was, was verbaas. Seun, waarom het jy so met ons gemaak? Ek en jou pa was baie bekommerd toe ons jou gesoek het. Waarom het ma na my gesoek? Het ma nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie? Hy het saamgegaan na Nazareth en het verstandelik en lichamelik gegroei en in guns by God en die mense toegeneem. In die 15e regeringsjaar van keizer Tiberius, terwijl Pontius Pilatus gouverneur van Judea was en Herodes heerser van Galilea was, en Annas en Caiaphas hoëpriesters was, het die woord van God tot Johannes gekom. Hy het deur die hele Jordaanstreek gegaan en gesê dat die mense hulle moet bekeer en laat doop. God sal dan hulle sondes vergeef. Hou op om sondes te doen en laat julle doop en God sal julle sondes vergeef. So staan het geskryf in die boek van die profeet Jesaja. Iemand roep uit in die woestyn. Maak die pad vir die Here gereed. Maak die paaie vir hom reguit. Elke kloof moet op.
opgevuld word. Elke berg en bult moet plat gemaakt word. Die krompaie moet reguit en die ruwe paie gelyk word. En al die mense sal die verlossing sien. Wat moet ons doen? Ja, vertel ons, wat moet ons Julle doen? Julle spulslange! Wat wil jy moet ons doen? Help ons, vertel vir ons waar jy nou. Besit jy genoeg klere? Deel dit dan met iemand wat niks het. En wie ook al kos het, moet het deel. Meneer. Ons hier is tollenaars. Wat moet ons doen? Moenie meer as wat nodig is, vra nie. En wat van ons? Wat moet ons dan doen? Moenie geld van iemand deur geweld afneem nie. En moet niemand vals beskuldig nie. Wees tevrede met jou vergoeding. Sê ons, is u die Christus? Ek doop julle met water. Maar daar kom iemand wat belangriker is as ek. Ek is nie eens werd om sy skoene los te maak nie. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. Hy het sy graaf in sy hand en sal sy dorsvloer deeglik skoon maak. Die koring sal hy in sy skure bymekaar maak. En die Heilige Gees het in die vorm van 'n duif op hom neergedaal. Toe sê 'n stem uit die hemel: Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek my. Toe Jesus met sy werk begin het, was hy omtrent 30 jaar oud. Hy het vol van die Heilige Gees van die Jordaan afgekom en deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is. Die hele tyd het hy niks geëet nie. Die duivel sê toe vir hom: As u die seun van God is, sê vir die klip dit moet brood word. Daar staan geskryf: 'n mens leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord van God. Die duivel neem hom toe na 'n hoë plek en wys hom al die koninkryke van die wêreld. Aan u sal ek al hierdie mag en rykdom gee, want dit is aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. Alles sal aan u behoort as u my net sal aanbid. Daar staan geskryf: Die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen moet jy dien. Toe neem die duivel hom na Jerusalem toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan. As u die seun van God is, spring hier af. Daar staan mos geskryf: God sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm. Daar staan ook: Hulle sal jou op hulle hande dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Maar die skrif sê: Jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie.
Hy kom toe in Nazareth, waar hy groot geword het. Hallo. Hallo. Op die Sabbat het hy, soos gewoonlik, na die sinagoge gegaan. En hy is gevra om 'n gedeelte uit die profeet Jesaja te lees. Die Gees van die Here is op my, want hy het my gekies om die goeie nuus aan armes te vertel. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes aan te kondig en om blindes te laat sien, om onderdruktes in vryheid uit te stuur en om aan te kondig dat die Here nou sy volk gaan verlos. Hy praat goed. Vandag is die voorspelling van die skrif vervul, terwyl dit hier gelees is. Die skrif is vervul? Maar slegs die Messias kan daar die belofte vervul. Hoe sal ons weet? Julle sal seker die spreek aan my wil voorhou. Dokter, genees jouself. Julle sal ook wil sê, doen dieselfde ding in jou tuisdorp, as wat ons hoor in Kapernaum gedoen is. Ek sê julle, geen profeet word in sy tuisdorp aanvaar nie. Met die woorde het Jesus homself bekendgestel as die Messias, wat gestuur is om sy mense te verlos. Maar die Jode het hom nie as die Messias aanvaar nie. Hulle wou hom toe van die kraas afgooi, maar hy het tussen hulle deurgeloop en weggegaan. Toe het hy na Kapernaum gegaan, 'n dorp in Galilea. Dit was oral in die land duidelik dat die Romeine aan bewind was en die mense het verlang na die koms van die Messias om hulle te bevry. Vrede vir jou. Môre, meneer. Simon, sal jy boot my hou? Verseker. Wat maak hy? Gaan hy dan nou weg? Praat met ons. Praat met ons. Praat met ons. Jesus, praat met ons. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer en die ander 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid. Ek dank U, o God, dat ek nie gierig of oneerlik of 'n egbreker is soos al die ander mense nie. Ek dank U ook dat ek nie soos hierdie tollenaar is nie. Ek vas 2 maal per week en ek gee 1/10 van al my inkomste. Maar die tollenaar het daar ver bly staan en wou selfs nie na die hemel opkyk nie. Hy het op sy bors geslaan en gesê, God, wees my, sondaar, genadig. Ek sê vir julle, dit was die tollenaar, nie die fariseer nie, wie sy sondes God vergeef het. Want elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word. En hy wat nederig is, hy sal verhoog word. Roei nou verder in, want waar die water diep is, dan laat sak jy en die ander die nette om vis te vang. Ag, meneer, ons het laas na hard gesoog, maar niks gevang nie.
Maar as u so sê, sal ek die nette laat sak. Jakobus! Johannes! Jakobus! Johannes! Bring julle boot, kom help! Maak gauw! Ons kan nie, ons is te besig! Dis genoeg! Dis genoeg! Weg van my Here. Ek is 'n sondige mens. Moenie bang wees nie. Van nou af sal jy mense vang. Kom luister na my woorde en jy sal leef. Vra na die wil van die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan. Terwyl hy nog naby is, die sondaar moet sy verkeerde pad laat staan. Die slegte mens sy boosheid. Hy moet hom tot die Here bekeer. Dan sal hy hom genadig wees. Hy vergewe altyd weer. Julle sal dan in vrede weggaan. Hy kom. Hy's hier. Kyk. Jesus. Jesus. Ek smeek jou om my enigste dogter te red. Meneer, help my. Sy is net 12 jaar oud en lê op sterwe. Asseblief, kom saam met my. Ja, Iris, ek is jammer. Jesus. Jou dogter is dood. Moenie die leermeester nog lastig val nie. Moenie bekommer nie. Glo net en sy sal weer gesond word. Moenie huil nie. Sy is nie dood nie. Sy slaap net. Kind. Staan op. Gee haar iets om te eet. Luister mooi. Moet vir niemand hiervan vertel nie. En hierna het hy 'n tollenaar met die naam Levi gesien, waar hy by die tolhek sit om tolgeld in te vorder. Kom, volg my.
Jesus het op die berg geklim om daar die hele nacht in gebed tot God deur te bring. Toe dit dag word, het hy die 12 geroep wat hy ook apostels genoem het. Simon, wat hy Petrus genoem het. En Andreas, sy broer. Jakobus. Johannes. Filippus. En Bartholomeus en Matthäus. En Thomas. Jakobus, die seun van Alfeus. En Simon die Fanaticus. En Judas, die broer van Jakobus. En Judas Iskariot, wat die verraaier geword het. Gesend is julle armes, want aan julle behoort die koninkryk van God. Gesend is julle wat honger het, want julle sal versadig word. Gesend is julle wat huil, want julle sal lag. Gesend is julle wanneer mense julle haat en verstoot en uitskel. En sê dat julle boos is vanweer die seun van die mens. Wees bly op daardie dag en dans van vreugde, want vir julle is daar groot beloning in die hemel. Hulle voorvaders het immers met die profete net so gemaak. Sestien, 17, 18, 19, 20 is al wat ek het. Wat bedoel jy, dis al wat jy het? Elende, wag vir julle wat nou ryk is. Julle makkelike lewe is verby. Hy wil nie ryk wees nie, hy moet mal wees. Elende, wag vir julle wat nou lag, wat julle sal treur en huil. Wee julle as almal goed praat van julle. Hulle voorvaders het immers met die valse profete net so gemaak. Maar ek sê nou vir julle, wees lief vir julle vyande. Doen goed aan diegene wat julle haat. Seën die wat julle vloek. Bid vir hulle wat julle sleg behandel. En as iemand jou op die een wang slaan, laat hom dan ook die ander een slaan. As iemand jou boonste kleed afvat, laat hom ook jou onderste kleed vat. Aan elkeen wat iets vra, moet jy gee. En as iemand iets van jou vat, moet jy dit nie terug eis nie. Doen aan ander dit wat jy wil hê hulle aan jou moet doen. As julle net die lief het wat vir julle lief het, waarom moet God julle dan nog seën? Ook die sondaars het die lief wat vir hulle lief het. As julle goed doen net aan die wat aan julle goed doen, watter aanspraak op beloning het julle dan nog? Sondaars maak maar niks so. Hoe kon hy haar aanraak? Hoe kon hy met haar praat? Skandalig. Nee.
nee. Wees lief vir jou vijande. Doen goed aan hulle. Leen sonder om terug te verwag. Dan sal julle 'n groot beloning ontvang. Julle sal kinders van die Allerhoogste wees. Hy is self goed vir die ondankbares en slegtes. Wees barmhartig, soos julle Vader barmhartig is. Red ons, Jesus! Oordeel nie, en julle sal nie geoordeel word nie. Veroordeel nie, en julle sal nie veroordeel word nie. Vergewe, en julle sal vergeef word. Lei ons op die weg, o Heer! Gee, en vir julle sal gegee word. Met die maat van wie julle meet, sal vir julle gemeet word. Een blinde kan toch nie 'n ander lei nie? Anders val hulle al twee in 'n sloot. Waarom sien jy die splinter raak in die oog van jou broer, maar die balk in jou eie merk jy nie op nie? Lei ons, o Here. Ons het U nodig, Heer. Hoe bevoorreg is die vrou wat U gebaar en U gevoed het. Nog meer bevoorreg is hulle wat die woord van God hoor en het uitleef. Ek sou graag die man wil leer ken. Dink jy ook hy is dalk die Messias? Hierdie fariseer het Jesus genooi om by hom te kom eet. Jesus het toe na sy huis gegaan en aan tafel gaan sit. Ag nee, kinders, weg is julle. Luister nou, gaan. Hulle kom altyd weg met kattekwaad. Wat kom soek sy? Ek weet nie. As hierdie man regtig 'n profeet was, sou hy toch geweet het wie die vrou is wat hom aanraak. Dan sou hy geweet het dat sy 'n sondige lewe lei. Ek weet wie hierdie vrou is, Simon. Laat ek jou iets vertel. Daar was twee mense wat geld geskuld het aan 'n bankier. Die een het R500 geskuld en die ander 50. Nie een van hulle kon hom terugbetaal nie. Toe skryf hy altyd sy skuld af. Wie sal hom die meeste lief hê? Ek veronderstel die een wie se skuld die grootste was. Jy is reg. Sien jy hierdie vrou? Toe ek in jou huis kom, het jy nie water vir my voete gegee nie. Maar sy het dit met haar trane nat gemaak en met haar hare afgedroog. Jy het my nie met 'n soen gegroet nie. Maar sy het nog nie opgehou om my voete te soen nie. My kop het jy nie met olie gesalf nie. Maar sy het my voete met parfum gesalf. Ek sê vir jou, omdat haar baie sondes vergeef is, daar bewys sy baie liefde. Maar hy vir wie min vergeef is, hy bewys min liefde. Jou sondes is vergewe. Hoe kan hy dit sê? Hoe kan hy sondes vergewe? Dis godsdienstig. Jou geloof het jou gered. Gaan in vrede. Jesus het die land deurkruis en die goeie nuus van die koninkryk van God verkondig. Die 12 disippels was saam met hom en daarby 'n aantal vroue wat van bose geeste genees was. Maria wat Magdalena genoem is, Johanna die vrou van Gusa, 'n hoë amptenaar van Herodes, en Susanna.
Maar Herodes, die regeerder van Galilea, het Johannes die doper in die tronk gestop, omdat hy sy huwelik met sy broerse vrou veroordeel het. Wel, toe ons by die ingang van Nain kom, het daar 'n begrafnisstoet uitgekom. Die dooie was die enigste seun van 'n weduwee. Toe Jesus haar sien, het hy haar innig jammer gekry. Hy het aan die draagbaar gevat en gesê, "Jongman, staan op." Die dooie het regop gaan sit en Jesus het hom aan sy ma teruggegee. Vra hom, sê, is u die een wat Johannes gesê het sou kom? Of moet ons 'n ander een verwag? Heer, Johannes die doper wil weet of u die een is wat sou kom of moet ons 'n ander een verwag. Vertel vir hom wat julle gesien en gehoor het. Blindes kan sien, lammes kan loop. Gelukkig is hulle wat nie aan my twyfel nie. Tel my op asseblief. Sit op my skouer. Kan jy nou sien? Ek kan Jesus sien. 'N saaier het uitgegaan om saad te saai. Terwyl hy dit saai, het 'n deel op die pad geval en dit is vertrap. En die voëls het dit alles opgepik. Ander het op 'n klipbank geval. En nadat dit opgekom het, het dit verdroog, omdat daar geen vog was nie. Ander het tussen die onkruid geval. En die onkruid het saam met die plante gegroei en dit verstik. 'N deel het in goeie grond geval en die saad het opgekom en gegroei en 'n goeie oes gelewer. Meneer, waarom praat jy in gelykenisse wanneer mense by ons is? Aan julle is dit gegee om die geheime van die koninkryk van God te ken. Maar ander mense hoor dit deur gelykenisse, sodat hulle kyk sonder om te sien en hoor sonder om te verstaan. Dit is wat die gelykenis beteken. Die saad is die woord van God. Die saad wat op die pad val, staan vir die wat die woord hoor. Maar dan kom die duivel en neem die boodskap uit hulle harte weg, sodat hulle nie tot geloof kom en gered word nie. Die saad wat op die klipbank val, dui op hulle wat die woord hoor en dit met blydskap aanneem. Maar dit skiet nie wortel nie. Hulle glo wel 'n kort rukkie. Wanneer hulle geloof beproef word, gee hulle moed op. Die saad wat tussen die onkruid val, dui op die wat hoor. Maar die sorge en die rykdom en genietinge van die lewe verstik dit. Maar dit lewer niks op nie. En die saad wat in goeie grond val, dui op diegene wat die boodskap met 'n goeie en opregte hart hoor en dit met volharding bewaar en vrug dra. Niemand steek 'n lamp op en maak dit dan met iets toe of sit dit onder 'n bed nie. Inteendeel, hy sit dit op 'n staander sodat die mense wat binnekom die lig kan sien. Daar is niks geheim wat nie openbaar sal word nie. Of weggesteek wat nie bekend sal word en aan die lig sal kom nie. Pas dus op, julle luister, want wie het, vir hom sal daar nog meer gegee word. Maar wie nie het nie, van hom sal ook wat hy dink dat hy het, weggevat word. Meneer, die moeder en die broer staan hier buite. Hulle wil met u praat. My moeder en my broers is die wat na die woord van God luister en dit gehoorsaam.
Op een dag het Jesus en sy disciples in een skuit geklim en het vir hulle gesê, kom ons gaan naar die oorkant van die meer toe. En terwijl hulle seil, raak Jesus aan die slaap. Waar is jullie geloof? Daarna het hulle verder gevaar naar Gadara, wat recht teen oor Galilea lê. Van die allerhoogste God. Wat het u met my te doen? Ek smeek u, nie my pynig nie. Wat is jou naam? Legio. Heer, ons smeek u. Moenie ons na die hel toe stuur nie. Laat ons eerder toe om in die trop varke in te vaar. Hai! Kom terug! Stop! Stop! Die demone het uit die man uitgegaan. Kom terug! En in die varke gevaar. Ek sal u volg waar u ook al gaan. Laat ek met u saam gaan. Gaan terug huis toe. En vertel wat God vir jou gedoen het. Daarna het Jesus en sy disciples na Bethsaida gegaan. Toe die mense dit hoor, is hulle agter hom aan. Toe die son begin sak, sê Petrus. Meneer,
Stuur die mensen weg, dat hulle na die dorpe en plase in die omtrek kan gaan, om slaapplek en kos te soek, want dis 'n verlate plek die. Gee julle vir hulle iets om te eet. Ons het net 5 brode en 2 visse. Geseend is u, o Heere ons God, koning van die heelal, wat brood uit die aarde voortbring. Dis 'n wonderwerk. Ongelooflik. Wie sê die mense is ek? Sommige sê u is Johannes die Doper. Anders sê dat u Elia is. Terwyl anders sê dat u een van die profete van vroeër is wat weer opgestaan het. En wat van jou? Wat sê jy, wie is ek? Is die gesalfde van God. Moet het vir niemand vertel nie. Die seun van die mens moet baie ly en verwerp word. Hy moet doodgemaak word. Maar na 3 dae sal hy weer opgewek word. Julle sal my volg. Ek sal u volg, Here. Maar eers moet u my toelaat om my familie te gaan groet. Iemand wat begin ploeg, wat na gedurig omkyk, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon. Elke dag sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit behou. Wat help het as 'n mens alles in die wêreld besit, maar sy lewe verloor? Elkeen wat hom dan vir my en my woorde skaam, vir hom sal die seun van die mens hom skaam wanneer hy in sy heerlikheid kom, en in die heerlikheid van die Vader en van die engele. Ek verseker julle, party van julle sal beslis nie sterf voordat julle die koninkryk van God gesien het nie. Toe het Jesus vir Petrus en Johannes en Jakobus saamgeneem die berg op om te gaan bid.
Terwijl hij bid, het die voorkomst van zijn gezicht anders geword. En zijn kleren skitterend wit. Skielik was daar twee mannen wat met hem praat. Dit was Moses en Elia, wat in hemelse glans verskyn het. U sal Godse plan ten volle uitvoer. U sal in Jerusalem sterf. Toe hulle weggaan, sê Petrus vir Jesus: Here, dit is goed dat ons hier is. Laat ons drie hutte bou. Een vir u. Terwyl Petrus nog praat, een vir Moses. Kom daar 'n wolk en gooi sy skaduwee oor hulle. En die disippels het bang geword. Daar kom toe 'n stem uit die wolk wat sê: Dit is my seun wat ek uitverkies het. Luister na hom. Meneer, ek smeek u, kyk 'n bietjie na my seun. Asseblief, asseblief help hom. Hy is my enigste kind. Ek het die disippels gesmeek om die gees uit te dryf, maar hulle kon nie. O ongelowige en slegte geslag. Hoe lank moet ek nog by julle wees en julle verdra? Bring jou seun hier. Sy gesig is ook genees. Dis wonderlik. Leer ons hoe om te bid, soos Johannes sy volgelinge geleer het. Wanneer jy bid, sê: Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergeef ons sondes, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Vra en jy sal ontvang. Soek en jy sal vind. Klop en vir jy sal oopgemaak word. Want elkeen wat vra sal ontvang. En elkeen wat soek, vind. En vir elkeen wat klop sal die deur oopgemaak word. Sal 'n pa onder julle wat as hy seun om 'n vis vra, eerder vir hom 'n slang gee? Of 'n skorpioen as hy eier vra? As julle wat sleg is, weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer dan sal julle hemelse Vader die Heilige Gees gee
vir die wat vra. Ek sê vir julle, moet julle nie bekomme oor wat julle sal eet nie. Ook nie oor wat julle sal aantrek nie. Die lewe is tog belangriker as kos. En die liggaam as klere. Kyk na die kraaie. Hulle saai nie en oes nie. Hulle het geen spens of skuur nie. Maar God sorg vir hulle. Julle is tog baie meer werd as voels. Wat help het om julle te bekommer? Kan het julle lewe met 1 uur verleng? As julle nie eers so iets kleins kan regkry nie, waarom bekommer julle julle oor die res? Kyk bietjie na die lelies, hoe hulle groei. Hulle maak nie klere nie. Toch was Salomo in al sy deftigheid nie so mooi aangetrek soos hulle nie. As God die gras wat vandag daar is, maar môre in die vuur gegooi word, so mooi aantrek, hoeveel te meer sal hy julle versorg? Julle klein gelowiges, gee ons meer geloof, Here. As julle geloof so groot as 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir die moerbeiboom kon sê, trek jouself uit die grond uit en gaan plant jou in die see, en hy sou julle gehoorsaam. Versoekings om te sondig sal altyd daar wees, maar ellende wag vir hom wat dit veroorsaak. So 'n mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. Hoe is die koninkryk van God? Dit lyk so. 'N man vat 'n mosterdsaadjie en plant dit in sy tuin. Dit groei en word 'n boom. En die voëls kom maak nes in sy takke. Ek verstaan nie wat hy bedoel nie. Waarom eet en drink julle saam met tollenaars en sondaars? Die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar slegs die wat siek is. Ek het nie gekom om goeie mense op te roep tot bekering nie, maar sondaars. Vertel ons weer van die koninkryk. Is daar dalk nog iets? Moenie vrees nie, al is daar min van julle, want julle vader wil graag die koninkryk aan julle gee. Verkoop julle besittings en gee bydraes vir die armes. Kry vir julle beursies wat nie leeg raak nie. Dis 'n belegging in die hemel, wat dit nie kan vergaan nie. Omdat geen dief dit daar kan steel nie, en geen mot dit kan verniel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Vrou, jy is van jou gebrek verlos. Kyk! Kyk, sy is genees! Dis 'n wonderwerk! Kyk, sy is genees! Kom, kyk! Loof die Here! Ja, God seën jou, Rabbi. Daar is 6 dae waarop ons moet werk. Kom op een van daardie dae om genees te word. Nie op die Sabbat nie. Julle huigelaars. Maak elkeen van julle nie op die Sabbatdag sy bes of sy donkie los en lei hom weg om te gaan suip nie. Hier is 'n vrou, 'n kind van Abraham wat al 18 jaar lank deur die Satan gebind is. Mag sy nie op 'n Sabbat bevry word nie?
goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe God. Jy ken die gebooie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie vals getuienis gee nie. Eer jou vader en jou moeder. Al hierdie dinge het ek van my kinderdae af onderhou. Daar is echter een ding wat jy nog kort kom. Ga verkoop alles wat jy het en gee die geld aan die armes. Dan sal jy 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Maar ons is handelaars. Skatryk. Hoe moeilik is het vir 'n ryk persoon om in die koninkryk van God te kom? Dit is moeiliker vir 'n ryk persoon om in die koninkryk te kom as vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom. Wie kan dan gered word? Wat vir die mens onmoontlik is, is vir God moontlik. Waar presies sal dit wees? God se koninkryk? Die koms van God se koninkryk kan nie vooruitbereken word nie. Niemand sal sê, kyk, hier is dit of daar is dit nie. Want die koninkryk van God is in jou. Daar sal daar kom dat julle sal wens om net een dag van die seun van die mens te sien, maar julle sal dit nie sien nie. Soos die weerlig wat uitslaan, die hele lugruim van die een kant na die ander verlig, so sal die seun van die mens kom. Maar eers moet hy baie ly en deur die mense van hierdie tyd verwerp word. Dit is makliker vir die hemel en die aarde om te vergaan, as dat een lettertjie van die wet verval. Baie profete en konings het verlang om te sien wat julle sien, maar hulle het dit nie gesien nie. En om te hoor wat julle hoor, maar hulle het dit nie gehoor nie. Wat moet ons doen? Wat lees jy in die skrif? En hoe verstaan jy dit? Jy moet God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag en met jou hele verstand. En jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jy is reg. Doen dit en jy sal leef. Wie is my naaste? Nie daai soldate nie. Wat van die keiser? Eendag was daar 'n man op pad van Jerusalem af na Jericho. Rowers het hom aangeval. Hom geslaan en half dood laat bly lê. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom. Toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so daar ook 'n leviet by die plek gekom. En toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het toe die man se wonde met olie en wyn behandel en het verbind. Toe help hy hom op sy rydier en neem hom na 'n herberg om hom daar verder te versorg. Die volgende dag gee hy 2 muntstukke aan die herbergier en sê, sorg vir hom. En as jy meer onkoste het, sal ek jou betaal wanneer ek hier langs terugkom. Wie van hierdie 3 is die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die man wat goed was vir hom. Ja, gaan maak jy ook so. Ah, laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die koninkryk van God behoort aan hulle. Dit verseker ek julle. Wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal beslis nooit daarin gaan nie. Wie ook al die kindjie in my naam ontvang, ontvang my. En wie my ontvang, ontvang die een wat my gestuur het. Want hy wat die minste is, is die belangrikste. Jesus van Nazareth gaan hier verby. Jesus!
Jesus! Seer van David, ontferm u oor my! Wat wil jy, moet ek vir jou doen? Ek wil weer kan sien. Sien dan. Jou geloof het jou genees. Ek kan sien. Ek kan sien. Ek kan sien. Terwyl Jesus op pad was Jerusalem toe, het groot skares mense om oral tegemoet gegaan. Die mense het hom gevra om aan hulle te verduidelik hoe 'n mens gered kan word en om hulle meer oor die koninkryk van God te leer. Hierdie man is waarlik 'n profeet. My Here en Meester, red my! Wys ons die ware weg, Here. Die mense het begin om Jesus as hulle Here te aanvaar. In Jericho was daar 'n tollenaar met die naam van Zaccheus. Hy wou Jesus so graag sien dat hy in 'n boom geklim het om beter te kon sien. Daar is die hooftollenaar. Kom gou af, Zaccheus, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. My huis? Wie sou in sy huis van thuis gaan? Hoe ken Zaccheus vir Jesus? Van my goed aan die armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, sal ek dit aan hom viervoudig teruggee. Ek glo dit nie. 'N tollenaar wat belasting terugbetaal. Dis onmoontlik. Vandag het daar redding vir die huis gekom. Want ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het mos gekom om te red die wat verlore is. Luister. Ons gaan nou na Jerusalem toe, waar alles wat oor die seun van die mens geskryf is, bewaarheid sal word. Hy sal uitgelewer word aan die heidene. Hulle sal hom bespot en beledig en hulle sal op hom spoeg. Hy sal daar doodgemaak word. Maar op die derde dag sal hy opstaan. Hoewel Jesus geweet het dat hy sou sterf ter wille van die sondes van alle mense, het hy nogtans na Jerusalem toe gereis. Baie mense was bly dat hy gekom het en het hom as hulle koning begroet. Ek sê vir julle, as hulle moet stil bly, dan sal die klippe self dit begin uitroep. Vrede, eer, gesondheid.
Jesus het Jerusalem genader en toe hy die stad sien, het hy daar oor begin ween. As jy vandag toch wou insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor. Daar sal daar kom dat jou vijande vestings teen jou oprig en jou omsingel en jou van alle kante beleer. En binnen die mure sal hulle jou vernietig. Vir jou en jou kinders. Hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie, omdat jy die betekenis van Godse besoek aan jou nie besef het nie. Die tempel in Jerusalem het 'n plek van handel eerder as 'n plek van aanbidding geword. Vijf, zes, zeven, acht, negen, tien, elf, twaalf, dertien, veertien, vijftien, zestien, zeventien, achttien, negentien, twintig, eenentwintig, tweeëntwintig, drieëntwintig, vierentwintig, vijfentwintig, zesentwintig. Oppositie het al hoe meer vijandig gesind geword, omdat die mense begin het om Jesus as koning te begroet. Ek verstaan dat baie om al reeds as 'n koning aanvaar het. As 'n koning? Koning van armes, hoere en diewe. Ons het dit mos al gesien. Hulle kom, maak aansprake, hulle verdwyn en word vergeet. Moenie blind wees nie. Sy aanhanger word by die dag meer. Die mense bewonder hom. En dink hy is 'n koning. Laat ek julle nou waarsku. As die man nog langer die vrede bedreig, beter julle optree. Dalk is hy reg. Dit het tyd geword dat ons hom vasvat. En hoe meer Jesus die geveinsdheid van die skrifgeleerdes en die fariseërs aangeval het, hoe meer aanhangers het hy gekry. En hoe feller het die teenstand teen hom geword. Terwyl Jesus in die tempel was, sien hy 'n arm weduwee twee klein muntstukkies daar ingooi. Kan jy nie meer gee nie? Ek sê julle, die arm weduwee het meer ingegooi as al die ander. Want die ander het almal iets uit oorvloed gegee. Maar sy het alles ingegooi wat sy gehad het om van te leef. Sê vir ons, wat een recht het jy om te sê? Wie gee jy die recht? Laat ek jou een vraag vra. Die doop van Johannes, kom dit van God af of van die mens af? Wat gaan ons sê? As ons sê van God af, sal hy sê waarom dan? Glooi jy nie Johannes nie? Maar as ons sê van mense af, sal die volk ons steenig. Want hulle is oortuig dat Johannes 'n profeet is. Ons weet nie waar dit vandaan kom nie. Dan sê ek ook nie vir julle met watter gesag ek dit doen nie. Daar was 'n man wat 'n wingerd aangeplant het en het aan boere verhuur het. Daarna was hy lank weg. Toe die tyd was om druiwe te oes, stuur hy 'n slaaf na die boere toe
om sy deel van die oes te gaan haal. Maar die boer het die slaaf geslaan en met leë hande weggejaag. Toe stuur hy 'n ander slaaf. Maar die boer het hom ook geslaan en uitgeskel en met leë hande verjaag. Toe stuur hy 'n derde slaaf. Hulle het hom geslaan dat die bloed loop en uitgegooi. Toe sê die eienaar van die wingerd, wat moet ek nou doen? Ek sal my geliefde seun stuur. Miskien sal hulle hom ontsien. Maar toe die boere hom sien, het hulle onder mekaar geredeneer. Dit is die erfgenaam. Kom ons slaan hom dood, dan erf ons alles. Vertel ons nog, Here. Toe gooi hulle hom uit die wingerd uit en slaan hom dood. Wat sal die eienaar van die wingerd dan met hulle doen? Hy sal kom en daardie boere doodmaak en die wingerd vir ander gee. Wat beteken die skrif dan? Die klip wat deur die bouers afgekeur is, het die belangrikste klip in die gebou geword. Elkeen wat op hierdie klip val, sal verpletter word. En elkeen op wie hy val, sal hy vermorsel. Meneer, ons weet dat wat u leer reg is. U let nie op die aansien van persone nie, maar u leer ons die waarheid oor God se wil vir ons. Sê vir ons, is dit reg dat ons aan die Romeinse keizer belasting betaal of is dit nie? Wees versigtig, Here, hy probeer u vasdryf. Wys vir my 'n muntstuk. Wie se kop en naam is daarop? Die keizer! Gee dan aan die keizer wat aan die keizer behoort. En aan God wat aan God behoort. Wat sê jy daarvan? Die fees van die ongesuurde brood wat ook Pasga genoem word, het nader gekom. Jesus stuur toe vir Petrus en Johannes vooruit om die paasmaaltijd te gaan voorberei. Ek het daarna uitgesien om die paasmaaltijd saam met julle te eet voordat ek lei. Ek sê vir julle, ek sal dit nie weer eet voordat dit in die koninkryk van God sy volle betekenis gekry het nie. Ons dank u, o Here onse God, koning van die heelal. U wat vrug voortbring uit die wynstok. Neem dit en gee dit vir mekaar aan. Ek sê vir julle, ek sal van nou af nie weer wyn drink voordat die koninkryk van God gekom het nie. Ons dank u, o Here ons God, koning van die heelal. U wat brood voortbring uit die aarde. Dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Gebruik dit tot my gedagtenis. Hierdie beker is die nuwe verbond, beseel deur my bloed, wat vir julle vergiet word. Maar kyk, die hand van die man wat my verraai, is saam met my hier aan tafel. Die seun van die mens moet sterf soos God het beskik het, maar wie die man deur wie hy verraai word? Dit kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie. Dit is onmoontlik. Sê wie dit is wat u gaan verraai, Here. Kan nie waar
Die belangrijkste onder jullie moet soos die geringste wees. En die leier moet wees soos die een wat dien. Wie is die belangrijkste? Die een wat aan tafel is? Of die een wat bedien? Natuurlijk, die een wat aan tafel is. Maar ek is in jullie kring soos die een wat dien. Jullie het altijd deur in my beproeving bij mij geblei. Net soos my vader een koninkrijk aan mij bemaak het, so bemaak ek een koninkrijk aan jullie, zodat jullie in mijn koninkrijk aan mijn tafel kan eet en drink. En jullie zal op troone sit om oor die 12 stammen van Israël te regeer. Dan is daar geen verraaier nie. Simon, Simon, luister. Die Satan wil graag jullie allemaal toets. Hij wil die goeie van die slechte skei, soos een boer die kaf van die koring skei. Maar ek het gebid dat jou geloof jou nie begewe nie. As jy weer tot een keer gekom het, moet jy jou broers versterk. Here, ek is bereid om selfs tronk toe te gaan met u en om saam met u te sterf. Petrus, ek sê vir jou, die haan sal vannacht nie kraai, voordat jy 3 maal ontkenne dat jy my ken nie. Toen ek julle uitgestuur het sonder 'n beursie en reissak, het julle iets kort gekom? Nee, niks nie. Maar wie nou 'n beursie en reissak het, moet het saamneem. Wie nie 'n swaard het nie, moet van sy klere verkoop en jy aanskaf. Ek sê vir julle, dit staan geskryf in die skrif en hy is as misdadiger beskou. Wat op my betrekking het, gaan nou in vervulling. Here, kyk, hier is 2 swaarde. Genoeg daarvan. Die priesterhoofde het vergader om te beplan hoe hulle van Jesus ontslaa kon raak. Toe het Satan besit geneem van Judas, wat ook Iskariot genoem is, en wat een van die 12 was. Hy het met die priesterhoofde saamgesweer om Jesus vast te trek. Jesus het uit Jerusalem vertrek om op die Olijfberg te gaan bid. Bid dat jy nie in die versoeking kom nie. Judas Iskariot het Jesus verraai vir slegs 30 silverstukke. Jesus het geweet dat die tyd om te sterf, ter wille van die sondes van die mens, vinnig nader gekom het. En hy het gebid. Vader, as dit u wil is, neem die lijdensbeker van my af weg. Maar nogtans, laat nie my wil nie, maar u wil geskied. 'N engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Sy sweet het soos bloeddruppels geword, wat op die grond val. Waarom slaap julle? Staan op. En bid dat julle nie in versoeking kom nie.
Judas. Verraai jy die sin van die mens met 'n soen? Here, moet ons hulle met die swaard aanval? Kom, arresteer hom! Genoeg hiervan. Dis 'n wonderwerk. Trek julle met swaarde en stokke uit soos die rower. Ek was elke dag in die tempel, maar toe het julle nie probeer om my te arresteer nie. Maar nou kry julle die kans. Wanneer die duisternis regeer. Arresteer hom! Bewaak hom goed. Die soldaat het hom in die binnenhof geneem en hom bespot as koning van die Jode. Hier is een kleed van een koning! Vertel vir ons wat gaan gebeur. Gaan hy ons red, die majesteit? Gaan hy ons red? Hierdie man was ook met Jesus. Juffrou, ek ken hom nie eens nie. Ek het hulle saam gesien. Van hulle. Ek is nie. Daar is geen twyfel dat hierdie man saam met Jesus was. Hy is mos ook 'n Galileer. Gaan weg! Ek weet nie waarvan julle praat nie. Jesus het omgedraai en Petrus aangekyk. Toe val dit Petrus by wat die Here vir hom gesê het. Voordat die haan vannag kraai, sal jy 3 maal ontken dat jy my ken. Wat u moet, in ooreenstemming met die grootheid van u mag. U, wat ook ons vaders vergeef het, toe hulle teen u gesondig het. U, wat kwaad was vir hulle, maar hulle nie vertelg het nie. Op grond van u liefde vir hulle, en op grond van u verbond en u genade het u hulle gespaar. Sê, wie het jou geslaan? Profeteer oor wie jou volgende gaan slaan. Stop dit! Stop dit, sê ek. Bring hom nou voor die raad. Loop! Die priesterhoofde en skrifgeleerdes het vergader en Jesus voor hulle laat bring.
Vertel ons, is u die Messias? Als ik jullie vertel, zal jullie mij niet geloven. Nie. En als ik voor jullie een vraag stel, zal jullie ook niet antwoorden. Nie. Maar van nou af zal die Seun van die mens aan die rechterhand van die Almachtige God zit. Is u dan die Seun van God? U sê dat ek is. Hoe gaan hy dit sê? Hoe weet jy om die gesag om dit te sê? Skuldig. Ons het ook gehoor wat hy gesê het. Ons moet hom na Pilatus neem. Ja, neem hom hier weg. Ja, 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 weg met hom. Kom. En hulle het hom voor Pontius Pilatus gebring, die wreedste van al die Romeinse procurators. Hy was verantwoordelik vir die kruisiging van duisende mense. Wat soek julle hier? Hierdie tyd van die oggend. Ons het bevind dat die man ons volk opstoot. Hy het 'n oproer veroorsaak in die tempel. Wat sal sy straf wees? Vonnis hom. Ek kan nie sien hoekom ek hom moet vonnis nie. Hoegenaamd nie. Ons het hom skuldig bevind. Hy sê die mense aan om nie belasting te betaal nie. En glo dat hy die Messias is. 'N koning. 'N koning? Is jy die koning van die Jode? Soos hy sê. Hy het in Galilea begin en het hy hierna toe gekom. In Galilea? Is hier die man 'n Galileer? In die geval, moet ons hom na Herodes stuur. Hy is mos nog hier in Jerusalem, nee? Vat hom na Herodes toe. Wie sê jy is jy? Wie is die mense wat jy jou disippels noem? Mense vertel dat jy wonders kan doen. Doen gou een vir my. My Heer, hy saai verwarring onder die mense. Hy noem homself die koning. Die man? Een koning? Ha, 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 ha. Ie majesteit. Gee hom een paar houwe. Stuur hom terug naar Pilatus. Dis sy provinsie. Hierdie man het niks gedoen wat die dood verdien nie. Ek sal hom laat gesel en dan loslaat.
Hy is verplig om vir ons een persoon vry te laat tydens die fees. Laat gaan vir ons Barabbas. Barabbas. Ja. Barabbas. En vat hierdie man weg. Ja, geef vir ons Barabbas. En hulle het so hard as wat hulle kon bly uitroep dat Jesus gekruisig moet word. Pilatus het toe die doodvonnis oor Jesus uitgespreek. Hy het Barabbas vrygelaat soos die skare gevra het. Barabbas was oor moord en opstand in die tronk. Maar vir Jesus het hy uitgelewer soos hulle wil hê. Jy, wat is jou naam? Simon van Sirene, meneer. Gaan soen toe. Snij die touw af. Ah, jy dit. Kom aan, loop. Ons huil, drink dit, drink. Drink, Here. Vrouwe van Jerusalem, moet nie oor my huil nie. Huil oor julle self en julle kinders. Wat as hulle dit alles met die groen hout doen? Wat sal dan met die droe hout gebeur? God help u. Ons sal vir u bid. Vinniger! Jy, loop nou! Kom aan, bly by! Vinniger, kom aan! Vinniger! Loop nou! Loop! Kom, loop jy nou voor! Toe, loop nou!
tollenaar. Vader, vergeef hulle. Want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ander het hy gered. Laat hy homself red. Ja, red jouself as jy die Messias is. Dan kom van die kruis af. Doen bykie vir ons een wonderwerk. Jesus is toe tussen twee rowers gekruisig. En so het dit wat Godse profete honderde jare tevore geprofeteer het, in vervulling gegaan. Dis nie sommer 'n gewone kledingstuk nie. Hier, los, los! Moet nie dit skeer nie. Sê hulle wat. Laat ons nota voor. Ah, jy is die gelukkige een. Wat gaan jy nou daarmee maak, nou dat jy dit gewen het? Daar is ook 'n bordjie boek aan sy kop geplaas waarop gestaan het: Dit is die koning van die Jode. As jy die koning van die Jode is, red jouself. Is jy die Messias? Red jouself en wat vir ons. Vrees jy God nie? Hy het dieselfde straf as jy
gekry. Maar hy het niks verkeerds gedoen nie. Dink aan my Jesus, wanneer hy in die koninkryk kom. Ek verseker jou. Vandag sê jy saam met my in die paradijs wees. Dit was al omtrent 12 uur, toe kom daar duisternis oor die hele land en dit het tot 3 uur geduur. Voorhangsel in die tempel het middeldeur geskeur. Vader. In u hande. Ek. My gees oor. Toe die offisier sien wat gebeur, het hy God geprys en gesê: Prys God. Hierdie man was werklik onskuldig. Josef van Arimathea was 'n opregte man en lid van die Joodse raad, maar het nie met hulle optrede saamgestem nie. Hy het toestemming by Pontius Pilatus gekry om Jesus se liggaam in 'n graf neer te lê voordat die Sabbat teen son onder aanbreek. Vergeef ons, maar ons kom kyk na die liggaam van ons Here. Almal is welkom, maar kom, die Sabbat het al byna aangebreek. Die sonndagmôre baie vroeg het die vrou na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle voorberei het. Daar kry hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingaan, was die liggaam van die Here Jesus weg. Waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek.
Onthou hoe hy met julle gepraat het en gesê het, die seun van die mens moet uitgelever word in die hande van sondige mense, gekruisig word en op die derde dag opstaan. Luister, die klip was weggerol. Ons het ingegaan, maar die lichaam van ons Here was weg. Wat? Is die lichaam van ons Here weg? Twee mans het aan ons verskyn. Engel, spierwit, soos die son. En hulle het gesê, waarom soek julle die lewende? By die dooies. Dis waar. Glo ons. Ons het hulle gesien. Gaan en kyk self. Die graf is leeg. Ons Here was weg. Petrus, jy moet ons glo. Jesus het aan twee van sy disippels verskyn. Met opgewondenheid het hulle na die ander gegaan. Die Here het regtig opgestaan. Hy het aan Simon verskyn. Ons het hom nie herken nie. Nie op die pad nie. Maar toe hy die brood breek, het ons hom herken. By Emmaus. Snaaks dat hy soontoe gegaan het. Vrede vir julle. Waarom is julle verskrik? Waarom kom daar twyfel in julle harte op? Kyk na my hande en my voete en sien dat dit toch ek self is. Voel aan my en julle sal weet. 'N gees het toch nie vleis en bene soos julle sien dat ek het nie. Dit is precies wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was. Alles wat oor my in die wet van Moses en in die profetiese geskrifte geskryf staan, moes in vervulling gaan. So staan daar geskrywe. Die Messias moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergeving van sondes in al die nasies verkondig word. Van Jerusalem af en verder. Julle is getuies hiervan. En ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur, waar julle moet in die stad bly, totdat julle met die krag van bo toegerus is. Mag God julle seën en bewaar. Aan my is alle mag gegee, in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volending van die wêreld. Lank gelede het die profete in die skrif geskryf dat God die Messias sal stuur om sondaars te red en hulle met God te versoen. Jesus se lewe wys dat hy regtig hierdie verlosser is wat God beloof het om na die wêreld te stuur.
Die profeet Jesaja het geskryf, 'n maagd sal swanger word en 'n seun baar. Dit het toe so gebeur. God het deur sy krag veroorsaak dat Maria, 'n maagd, swanger geword het en aan Jesus geboorte gegee het. Soos dit in die skrif geskryf staan, was die wonderwerk van sy geboorte God se teken dat hierdie kind die Messias is, die een wat God sy seun noem. Toe mense Jesus gesien het, het hulle die aard en die krag van God gesien. Hy het mense genees en hul sondes vergeef. Hy het aan hulle 'n plek in sy ewige koninkryk beloof. Jesus het sy lewe opgeoffer en alle mense se straf verduur. Daarna het hy opgestaan en gewys dat sy krag groter is as die mag van die dood. Jesus, die Messias, het gesê, "Ek het die mag om my lewe af te lê en die mag om dit weer op te neem." Jesus se lewe het die profeseë vervul en het bevestig dat God se heilige woord foutloos en ewig is, soos die profete vertel het. Jesus is die woord van God. In Jesus openbaar God homself aan die mense van hierdie wêreld. Jesus het gekom om ons oorvloedige lewe te gee, soos dit was toe God die eerste man en vrou gemaak het. Maar hulle het God wantrou en sy gebooie nie gehoorsaam nie. In die skrif staan geskrywe, almal het gesondig. Die loon van die sonde is die dood. Mense wat gesondig het, kan nie in 'n verhouding met God lewe nie. Maar net soos God 'n ram voorsien het om in Abraham se seun se plek te sterf, so het God Jesus gestuur om in die plek van Adam se nageslag te sterf. Hy het dit gedoen sodat hulle wat in hom glo en hulle vertroue in Jesus stel, weer by God kan wees. Daarom sal hulle wat Jesus volg die straf van die hel vryspring en vir ewig saam met God lewe. Toe Jesus uit die dood opgestaan het, het hy aan sy volgelinge gesê, "Mense sal in my naam aan al die nasies verkondig dat God diegene wat berou het en terugdraai na hom toe se sondes vergewe." Jesus het ook gesê dat hy die Heilige Gees sal stuur om met sy volgelinge te wees, om hulle die waarheid te wys en krag te gee om God se pad te volg. Toe die sondige vrou berou gehad het en vir Jesus as haar Here begin volg het, het Jesus gesê, "Jou sondes is vergewe, jou geloof in my het jou gered." Jesus het gesê as mense God regtig lief het, is dit 'n bewys dat God hulle sondes vergewe het. Jesus die Messias het mense geroep om hom te volg. Hulle wat besluit om Jesus te volg, kan hul verhouding met hom met die volgende woorde begin. God, my Vader, U is regverdig. Ek dank U dat U my lief het. Ek het berou dat ek U gebooie nie gehoorsaam het nie en teen U gesondig het. Ek dank U dat U Jesus gestuur het om in my plek aan die kruis te sterf, en dat hy uit die dood opgestaan het. Ek dank u dat hy die straf vir my sonde verduur het. Ek wil u wil doen en neem Jesus aan as my verlosser en my Here. Ek dank u dat u my sondes vergewe het en die pad vir my oopgemaak het om saam met u vir altyd in u koninkryk te wees. Ek vra u om my u Heilige Gees te gee om by my te wees, om my u pad te wys. Mag hy my krag gee om u met my hele hart lief te hê en 'n lewe te lei wat u behaag. En mag mense u oral in die wêreld loof. Amen. Jesus het van sy volgelinge gesê, "My skape hoor my stem. Ek ken hulle en hulle volg my." Volgelinge van Jesus vergader saam. Hulle praat elke dag oor hom en bestudeer sy woord. Hulle probeer sy voorbeeld volg en vertel vir ander van hom. Jesus lei hulle en versterk hulle deur die krag van God se Gees wat in hulle harte woon.
Hulle onthou wat Jesus aan sy volgelinge gesê het voordat hy op 'n wolk terug is na sy troon in die hemel. God het aan my alle mag gegee in die hemel en op aarde. Wees seker hiervan, ek is altyd by julle tot aan die einde van die wêreld.